Ek word baie gevra, waar kan ek bekostigbare, borduursagte ware koop in Suid-Afrika? Die antwoord is baie maklik. Embert.co.za. Embert borduursagte ware is die mees bekostigbare sagte ware in Suid-Afrika en dalk wêreldwyd. Jy kan die volledige Embert sagteware program koop vir minder as R10.000. En dit kom uit sonder 'n dongel. Ja, die volledige Embert sagteware program vir minder as R10.000, wat ook insluit meer as 120 ure se Embert opleiding video's, wel in Engels, op USB. So wat staan jou nou te doen? Ga na embert.co.za en koop jou Embert borduursagte ware vir minder as R10.000 vandag. Die registrasie vat so 72 uur en jy kan jou eie borduurontwerpe skep uit die gemak van jou huis. Sien jou op embert.co.za.